Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dis ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het om as u kinders voor u te kan vergader en die naam kan aanroep, Here, en ook kan sing oor die groot genade wat u so oorvloedig oor elkeen van ons stort. En waar ons nou sing dat u die dooies uitroep uit die grafte uit, kan ons ook eindelijk vir mekaar sê dat dit was elkeen van ons ook geweest. Want ons allemaal se vertrekpunt voor u, Here, is dat ons strafwaardig is voor u. Ons vertrekpunt, Here, is dat ons dood is as gevolg van ons sonde. En ons wil hier vanmorgen kom loof en prys in hierdie moment om vir u te sê, dankie dat u ons daar kom uithaal het, en dankie dat u vir ons nuwe lewe skenk, en dat u vir ons kom roep tot 'n lewe van gehoorsaamheid. En Here, dankie dat ons dit vanmorgen ook kan vier, as broers en sisters, saam met Werner, wanneer hy voor die kansel kom staan, en sê, hy glo dat u sy verlosser en saligmaker is. Hy getuig teenoor ons dat hy u lief het. Hy getuig teenoor ons dat hy sal deelneem aan die werksaamhede van die gemeente, soos wat elkeen van ons wat 'n belydende lidmaat van hierdie gemeente is, al gedoen het. En mag ons daarom vanmorgen versterk word deur Werner se getuienis, Here, mag ons versterk word as medebroers en susters deur dit wat hy gaan sê. Maar dit herinner ons aan daai moment in ons eie lewe waar ons op u genade gereageer het en gesê het, Here, ons aanvaar u as ons verlosser. En ons is dankbaar vir dit wat u vir ons kom doen het. En nou in hierdie paastyd word ons gekonfronteer weer eens met wat dit u gekos het. Daarom vra ons, Here, dat u nou hierdie geleentheid sal gebruik om met ons elkeen te kom praat oor dit wat u aan ons wil oordra. Wanneer ons nou uit die skrif uit gaan lees, Here, en die prediking gaan volg, bid ons dat u ons harte ontvanklik sal maak vir dit wat van u afkomstig is. Mag ek kom spreek, Here, en ons as die kinders luister. Amen. Liewe broer en sister, ons skriflesing vanmorgen aan die hand van dit wat ons vier, kom uit Romeine 10 vanaf vers 9. Dit is eigenlijk ons kerngedeelte vir oggend, Romeine 10 vers 9, met die thema geloofsekerheid. En ek wil eigenlijk vir u sê, in my voorbereiding het ek baie lang gedink oor hoe ek hierdie vir u gaan sê hoe ek het aan u gaan oordra, want ek dink dit is iets waarmee baie van ons soms worstel. En in my jong bediening het ek al baie langs mense se sterfbed gesit, waar hulle my konfronteer met hierdie vraag. Waar hulle my konfronteer met, dominee, kan ek seker wees, dat as ek tot sterwe kom, ek die Here gaan ontmoet, gaan sien, dat ek die hemel gaan ingaan. Hulle worstel. En daarom wil ek vanmorgen eindelijk vir u kom vraag, ek weet nie waar jy is in jou persoonlijke geloofslewe en levenswandel met die Here nie, maar dit wat Werner kom doen is eindelijk een symbool, een bevestiging van die Heilige Gees wat reeds in jou en in my hart werk, die bevestiging dat jy uitverkies is in God. En God het dit besluit op grond van sy barmhartigheid, op grond van sy genade, het hy jou naam neergeskryf in die boek van die lewe. En hy gee vir jou die Heilige Gees, sê Paulus vir ons in Efesiërs, as een waarborg dat jy syne is. Want Paulus sê vir ons in 1 Korintiërs 12, niemand kan bely dat Jesus die Here is sonder die Gees nie. Niemand nie. Ons kan nie die Here aanroep nie, ons kan nie getuig dat hy die Here is sonder dat die Heilige Gees dit aan ons openbaar nie. Maar ek wil vanmorgen ook vir u kom sê, een van die grootste uitdagings vir ons as kerk en spesifiek in die platteland is die gevaar dat ons onsself probeer troos met die wete dat ek het iewers in my lewe, ek het eenmaal in my lewe 'n gebed gebid, of ek het eenmaal in my lewe voor die kansel kom staan en sê, ek aanvaar Jesus, ek glo die evangelie. En dan word ons lewe gekenmerk deur ons sondige begeertes, word gekenmerk deur ons ongehoorsaamheid,
En dit wordt gekenmerkt door onze afwezigheid. Een van mijn vrienden sê in die week vir my, hy is eindelijk jaloers op die feit dat ek in die platteland kan werk, want in die stad is het baie sekulair, en daar is soveel mense wat nie in Jesus glo nie. En ek sê toe vir hom, nee, ek is jaloers op jou in een mate, want by jou weet jy tenminste wie glo nie. Die uitdaging in die platteland is, die kerk is gevul met mense wat dink hulle is gered, gevul met mense wat hulle self oortuig het dat hulle is versoen met God. Want eenmaal het ek geantwoord. Maar eindelijk ken hulle nie die Here nie. Eindelijk stap hulle nie in een verhouding met die Here nie. En daarom wil ek vanmorgen vir u kom vra, ons moet deurlopend onszelf deursoek. Ons moet deurlopend ons hart deurgrond en vir onszelf afvra, wanneer ek terugkijk na die dag van gister en na my weergawe, myself van gister, waar is ek vandag? Hoe lyk my lewenswandel saam met die Here vandag teenoor hoe dit gelyk het gister? Broer en sister, geloof en belydenisaflegging is nie 'n eenmalige gebeurtenis nie, Werner. Dit is nie vandag, doen jy dit, en dan doen jy dit nooit weer in jou leven nie. Dit is 'n elke dag moment, elke dag se kniel voor die Here, buig voor God, vir ontmoediging voor die Here, en vra vir leiding, vra vir vergifnis, vra vir die Here se genade, en hy skenk dit aan ons, maar ons leven moet dit gaan uitbasyn. Want mense moet kan sien in my en jou levenswandel, en julle weet hierdie, dat ek wedergebore is in die Here Jesus Christus. Hy leef in my, en is sigbaar in hoe ek mense hanteer. Hy leef in my, want is sigbaar in hoe ek dien, hoe ek mense rondom my laat voel, hoe ek uitreik na mense in nood. En hierdie dinge is moeilik, baie moeilik, maar daarom wil ek vanmorgen kom, en ek wil so paar wanpersepsies wat daar is, in die theologiese kringe, en vooral in die moderne kerk, wil ek vanmorgen vir u kom, uitpak. So kom ons lees ons skriflesing vanaf vers 5, Romeine 10. Die verlossing is vir elkeen wat glo. Paulus sê vir ons, Moses skryf naamlik van die vryspraak op grond van wetsonderhouding, dat die mens wat doen wat die wet beveel, daardeur sal lewe. Maar van die vryspraak deur die geloof sê hy, moet nie by jouself sê, wie sal na die hemel toe opklim nie. Dit is om Christus af te bring. Of wie sal na die onderaardse diepte toe afdaal nie. Dit is om Christus uit die dood terug te bring. Nee, die skrif sê, na by jou is die woord in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê toch, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of een mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is die Here van almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Hoor nou vers 13. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Die Israeliete het egter nie almal aan die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja sê immers, Here, wie het die prediking geglo wat ons gehoor het? Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor en die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Christus. Maar een mens sou kon vra, het die Israeliete dan nie die prediking gehoor nie? Al te seker het hulle dit gehoor. Die skrif sê, hulle prediking het oor die hele wêreld weer klink en hulle woorde tot by die uithoeke van die aarde. Of 'n ander vraag, het Israel dit dan nie verstaan nie? In eerste plek wys ek op wat God deur Moses sê. Ek gaan julle jaloers maak op mense wat nie 'n volk is nie en julle kwaad maak oor 'n volk wat nie julle kennis het nie. En Jesaja gaan selfs verder daar staan, of daar sê God, ek het my laat vind deur mense wat my nie gesoek het nie. Ek het verskyn aan mense wat nie na my gevra het nie, maar van Israel sê hy, dag vir dag het ek my hande uitgesteek na 'n ongehoorsame en weerspannige volk, net tot sover.
Nou, die rede hoekom ek die hele perikoop vir jy wil lees, is omdat die valse geloofsekerheid wat baie mense hulle self mee flous, is een van die groot uitdagings waar die moderne kerk in die gesig staar. Want hierdie bepaalde valse sekerheid is iets wat soos 'n veldbrand binne in die kerk deursyfer. En het, ek leer het weer eens, soos jy al my al baie gehoor sê het, voor die voete van die kansel, die voete van predikante, wat het vir mense leer. Want het is 'n makkeliker theologie om te verkoop. Om vir mense te sê, bid net saam met my, eenmal in jou lewe. Steek jou hand op, as jy tot bekering wil kom. Ek nooi jou vorentoe, en dan kom staan jy hier voor, en dan bid ons, dat die Here jou sonde sal vergewe, en dat jy dan nou ook gered sal wees. Maar was daar werklike bekering? Was daar waarlike berou oor ons sondige bestaan hier op aarde? Was daar waarlike berou oor die realiteit van die hel, en dat dit vir my beskore is? Wanneer laas het u in ons eie traditie gehoor dat die predikant van die kansel af met jou praat oor die realiteit van 'n ewige dood, die tweede dood? Wanneer laas het ons in ons eie traditie onsself gekonfronteer met die realiteit dat as ons nie gaan en ons roeping gaan uitleef nie, is daar gevolge? As ons nie gaan en ons roeping gaan uitleef nie, is daar mense wat dalk tot sterwe kan kom wat nooit die evangelie gehoor het nie. In 2019 was ek by 'n sendingkonferensie in die ou Morleta Park gebou, die Perskerk, soos hulle dit noem, wat nou One Life Church is, en daar het 'n ou daar kom staan wat sendingwerk doen in die Midde-Ooste, en dit was my so aangrypend, hy het jou naderhand op die punt van jou stoel gehad, want hy skree eintlik op hierdie kerk, hy skree op hierdie kerkleiers, en hy sê vir hulle, wanneer gaan julle net begin om iets te sê? Sê net iets, doen net iets, julle mis uit, God werk in die Midde-Ooste, maar waar is sy kerk? Waar is u en ek in ons eie christelike lewenswandel wanneer het kom by ons roeping om te getuig teenoor ons medemens? Getuig teenoor ons medemens wat Jesus vir hulle gedoen het. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid wat ons nie net een kant toe kan skuif nie. Dis my hartseer dat Mornay van Geopende Deure ons een môre kom besoek, en dan wanneer ons 'n disipelskap kursus het, is ons 3 wat opdaag vir dit. Dis my hartseer dat hy sê, moenie worry nie, Julian, in alle gemeentes wat ek al besoek het, is die sendingkommissie van die gemeente die kleinste kommissie. Hoor julle? Al die gemeentes wat ek besoek het, se kleinste kommissie is die kommissie wat werk met die verkondiging van die evangelie. Ek wil vanmôre vir nie net vir julle nie, maar vir my ook 'n spieël ophou en vir ons vra, gemeente, is dit nie ons primêre roeping en verantwoordelikheid om mense by Jesus uit te bring nie? Is dit nie primêr hoekom die kerk van die Here Jesus Christus 'n plek het binne in 'n gemeenskap nie, sodat ons mense kan blootstel aan die goeie nuus? Daar's goeie nuus. Jy is gebroken, daar is goeie nuus, daar is vir jou genesing. Jy is verlore, daar is goeie nuus, jy is gevind. Die Here het jou gaan soek, die Here het jou gaan haal, daar is goeie nuus. Maar ons swyg, want ek wil jou tog net nie aanstoot gee nie. Of jy nou in Jesus glo of nie, ek wil jou net nie aanstoot gee nie. Ek wil jou nie uitdaag om bietjie te gaan dink nie. Want ek wil nou vir u vra, die tweede wanpersepsie wat ons in ons wêreld mee teekom en in die kerk teekom, is die feit dat mense sê dit is liefdeloos om na iemand toe te gaan en te sê jy moet jou bekeer. Dis liefdeloos om na iemand toe te gaan en te sê hou op met die sonde waarin jy volhard. Maar dit is omdat ons die realiteit van die verdoemenis afwater en in sekere kontekste ontken, dat ons dit as liefdeloos beskou om na iemand toe te gaan en te sê, hou op. Want as ek hierdie realiteit erken, as ek hierdie realiteit aanvaar, dit is wat die woord van God vir my leer, dan is ek gedring deur die liefde wat ek vir die Here het, maar ook wat ek vir jou het as individu, om vir jou te sê, die Here roep jou tot bekering. Want ek veroorsaak dalk tydelike ongemak by jou, tydelike aanstoot wat jy dalk neem, maar vir ewigheid het ek jou dalk gewen. Broer en sister, ons moet regtig vir onsself afvra, waar het ons dalk in ons eie christelike lewenswandel hierdie leuns begin glo? Maar dis 'n leuen, dis nie wat liefde is nie. Liefde sê soms nee. Liefde sê nie net altyd ja nie. Liefde sê soms vir jou nie nou nie. Liefde sê soms moet dit nie doen nie. Liefde sê soms hou op hiermee.
Liefde is niet dat je maakt zoals je wil en ik spreek je nooit aan en ik hou je nooit verantwoordelijk voor jouw daden niet. Dat is niet liefde niet. Dus omdat ik jou lief het, dat ik uitreik naar jou toe. En dus omdat ik jou lief het, dat ik graag een pad saam met jou wil loop. Dus omdat ik jou lief het, en hopelijk jullie mij lief het, dat ons mekaar hou bij een hoër standaard. Dus omdat ik jou haat nie. Dus omdat ik denk jy slecht nie. Dus omdat ik denk jy is so verloren dat er geen salf te smeer is nie. Dus omdat ik jou lief het. Dus omdat ik jou lief het. Hierdie tekst van vers 13 is die een wat gebruikt wordt om hierdie valse zekerheid mee te hardloop. Vers 13 wat sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, zal gered worden. Hier kom uit Joel 2 uit vers 32, waar Joel schrijft dat elkeen wat die naam van die Here aanroep, zal gered worden. Paulus haal het direct aan. En in die context is het weer eens, Israël wordt opgeroepen tot bekering. En het wordt gepraat in die tijd van die hulle ballingskap, eindelijk in slavernij in Egypte, dat hulle in Egypte als slaven woon. En dan sê die profeet vir hulle, julle sal gered word. God zal julle uit Egypte bevry. God zal wonders doen. God zal vir julle een nieuwe toekomst skep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, zal gered word. Maar ons haal hier die tekst uit context uit, want onthou, Paulus praat hier met specifieke mensen. Hij praat in die geschiedenis, vers 9, of hoofdstuk 9, 10 en 11, met specifiek Israël. Als die uitverkore volk van God. So hy, wanneer hij hier die tekst aanhaal en sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep zal gered worden, dan dadelijk het betekenis bij die Israëlieten. Dadelijk het vir hulle waarde. Want net soos wat God ons uit Egypte uitgered het, so sal God vandaag ook voor ons redding brengen. Ons gaan in die paastijd in, wanneer ek terugkom. En dan gaan ons aan die nagmaalstafel kom sit. En dit bring hierdie boodskap na sy volle betekenis toe. Want die laaste wonderteken wat gebeur het in Egypte, is dat die Here die eerstgebore kinders van Egypte getref het. En dan gee hy vir Israel die opdracht, gaan slag vir elke gesin een vlekkelose lam, en smeer die bloed van die lam op die deurkusyne. En dan wanneer hierdie doodsengel kom, wanneer die tiende plaag kom, en hy sien die bloed van die lam, sal hy julle voorbij gaan. Nou wat vier ons met nagmaal, broer en sister? Jesus is die lam van God. Hij is die lam van God wat geslag is tijdens die paasfeest. En sy bloed bedek my deurkusyn. Sy bloed bedek u en my. Dat wanneer die toren van God, die oordeel van God kom, en hy sien die bloed van die lam oor my huis gesin, dan gaan dit my ook voorbij. Dit gaan my voorbij. Kan jy sien vir Israëlieten en die punt wat Paulus vir hulle probeer trek om te sê, Jesus is die vervulling van die wet. Maar die waarschuwing wat hiermee gepaard gaan, wil ek julle weer terugneem na Matteus 7 toe. Matteus 7 vers 21. Dit klink asof Jesus en Paulus mekaar weer spreek, want Jesus sê in vers 21, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie, en dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Ek wil hê, ons moet vanmôre sien, dat daar een directe verband is tussen ons wedergebore harte, ons wedergebore identiteit, ons niet gemaakte menswees, en ons bereidwilligheid en om gehoorsaam te wees aan die wil en die wee van die Here, die onderhouding van Gods wet. Die twee is niet van elkaar gescheiden. Dat jy kan nou sê, jy is wedergeboren in Heer Jesus Christus, jy is aangeneem in die kerk van Heer Jesus Christus, maar wanneer het kom bij die wet, gaan ek het nie so lekker nakom nie. Wanneer het kom bij wetsonderhouding, gaan ek nie so lekker gehoorsaam wees nie. En hier is die derde van perceptie. Ons sê baie keer van elkaar, alle sonde is gelijk.
Nou is nie iets soos groot en klein sonde nie. Nou die rede waar dit vandaan kom is dat Jakobus, hy sê Jakobus vir ons, Jakobus 2, dat as jy skuldig is aan een, Jesus sê dit ook, as jy skuldig is aan die verbreking van een wet, is jy skuldig aan allemaal. So dit klink op die oor af, asof dit alles gelijk is. Maar ons moet dit bietjie deurdink. Want vir jou en vir my is alle sonde nie gelijk. Wanneer iemand op jou spoeg, teenoor wanneer iemand jou slaan, teenoor wanneer iemand by jou steel, teenoor wanneer iemand dalk 'n geliefde van jou af wegvat, die gevolge van sonde het radikale gevolge in jou en in my lewe. So ons weet as mens, en dis hoekom hierdie vreemd val op die oor, ons weet as mens dat sekere sonde is erger as ander, want die gevolge van sekere sonde is erger as ander. Maar daarom sis ons onsself, flous ons onsself weer deur te sê, alle sonde is gelijk as iets soos groot en klein sonde nie, want as ek 'n groot sonde gedoen het, dan voel ek skuldig, jong. Ja, ek wil nie skuldig voel nie. So, alles is okay. Het is nie iets so groot en klein sonde nie. Maar ek wil vanmorgen vir jy kom sê, wat Jakobus bedoel, en wat Paulus vir ons hierteen waarsku oor die wetsonderhoudingsaspek, is Jakobus sê vir jou en vir my, wanneer het kom op grondvlak by jou ongehoorsaamheid, is sonde, sonde. Want sonde in 'n netedop is ons rebellie, opstandigheid. Ons wat sê, nee, Here. Paul Washer het so 'n aangrypende preek, waarin hy sê, as mens dink oor die boosheid van die mens, ons onbekeerde harte, dan sê hy, dink net 'n bietjie oor die skepping, dat die Here het gesê, laat daar lig wees, en die hele heelal het opgevlam, en God sit die sterre op hulle plekke, en hy sê vir hulle, julle kom in julle wentelbane, en julle sal hier wentel, en nergens anders nie, en hulle gehoorsam om. Hy sê vir die magtige see, jy kom tot op hierdie punt, en jy kom nie verder nie, en hulle gehoorsam om. Hy rig berge op, en hy lê valleie, en hulle gehoorsam om, hulle aanbid om, en dan sê hy vir die mens, kom na my toe, jy wat moeg en oorlaai is, en ons sê, nee. Nee. Wat Jakobus vir my en jou sê, is diep in die hart van die mens, is dit wat sonde is. So as ek skuldig is aan een, is ek skuldig aan allemaal, want op die ou einde kom dit neer op die mens se harde hart, wat sê, ek wil nie gehoorsaam wees aan die wil van God nie. Ek bepaal. Ek bepaal. Werner, daarom wil ek vanmorgen vir jou sê, saam in die gemeente, vanmiddag of vanmorgen is 'n beginpunt in jou Christelike lewenswandel, want jy die hele tyd kan terugwys en sê, weet jy, daai dag, die 27ste maart, het ek vir die Here gesê, ek glo. En ek het 'n belofte gemaak voor God en sy gemeente, dat ek vir die res van my lewe gaan probeer, strewe na 'n heilige lewenswandel. So dat jy hoor, vanmorgen is iets waarna jy kan terugkyk, maar dat het nie al is, al momente in jou lewe, waar jy sê, Here, ek is jammer, of Here, ek probeer, of Here, wees my genadig nie. En so is dit waar vir almal van ons, wat hier sit, wat beleidende lidmate van hierdie gemeente is. Swaar vir ons. Sonde in die oë van die Here het ook bepaalde gevolge, want as jy na preek of spreke toe gaan byvoorbeeld, dan gee spreke vir my en vir jou 7 sondes wat God haat, sterk taal, haat, welis byvoorbeeld, hoogmoed, 'n mond wat jok, leens vertel. So selfs in God se oë is daar sekere goed wat hy 'n afskie in het. En daarom wil ek jou vanmorgen kom vra, wanneer ons harte deurgrond, bekering gaan daaroor dat ons vir die Here met opregte berou sê, ons is jammer. En ek gaan voorsorg maatreëls in plek stel om te verhoed dat ek weer in dieselfde gat val. Weer dieselfde fout maak. Want ek wil regtig vir jy sê, ek beleef dit in my eie lewe baie keer. Ons worstel met goed. Want die duivel kom nie na my en jou toe, die vyand kom nie na ons toe met die dinge waarmee ek maklik nee sê nie. Hy kom na my toe met die dinge waarmee ek stoei. En hy versoek my op dit, dis ook omdat hy versoeking is, want het lyk so lekker. As sonde nie lekker was, sou ons dit nie doen nie. Dis lekker vir 'n rukkie. En dan begin het my verwoes, my vreugde steel. Alles wat vir my kosbaar is, begin dan uit mekaar uitval. Dit is so, maar dis die leen, dis lekker. Dis lekker. Almal van ons wat hier so sit, het bepaalde goed in ons lewe wat ek mee worstel. Almal, van die dominee tot by talent wat vir ons werk hier buiten. Almal van ons. Maar baie keer sien jy my in 'n ander lig. Jy sien my as een wat nooit worstel met dinge nie, of wat nooit moeg raak nie, wat nooit worstel met geloofsvrae nie, wat nooit twyfel nie. En ek wil vandag vir jou kom sê, ek is mens soos jy. Ek worstel. Ek huil saam met julle.
Want ek is lief vir julle. Ons stap een pad saam as kerk van Here Jesus Christus. En dit is hoekom ons mekaar nodig het. Dat wanneer ons worstel, het ek een skouer om op te huil. Wanneer ek treur, het ek iemand naar wie toe ek kan gaan. Wanneer ek val, is daar iemand wat die hand uitsteek om my op te help. Nie iemand wat my pak gee nie. Hoor hulle die verskil? As iemand in sonde verval, of iemand het in sonde seer gekry, dan steek ek die hand uit, en ek help jou op. Ek skop jou nie terwyl jy lê nie. Dis liefde. So mag ons vir Werner ontvang vanmôre, as lidmaat van hierdie gemeente, en ons aanvaar verantwoordelikheid, soos wat ons teenoor mekaar verantwoordelikheid aanvaar, om hom te help om op die regte pad te bly. In liefde, sodat ek jou lief het, dat ek vir jou help. Want hoe gaan ons weet as niemand preek nie? Hoe gaan ons weet as niemand vir ons sê nie? Want geseend is hy wat die goeie nuus bring. Daarom is dit goeie nuus wanneer ons reageer, want dan word daar aan jou en aan my beloof, ek stap een pad saam met jou. Die skepper van die heelal, God, ons Vader in die hemel, God Almagtig, het mens geword in die Here Jesus Christus, en hy het leiding op homself geneem, wat ons in die paastyd herdenk en oor terugdink, en hy het dit gedoen, sodat jy lewe kan ontvang. Sodat jy lewe kan ontvang en sê, ek lewe in gehoorsaamheid aan God. Dit is wat my lewe kenmerk, is my gehoorsaamheid, my bereidwilligheid om te doen soos die Here sê. Kom ons bid saam. Here, daar is soveel dinge wat hierdie teks in ons harte losmaak. Daar is soveel emosie wat soms in ons harte opskiet wanneer ons met sekere dinge gekonfronteer word. En daarom, waar ook al hierdie preek val, by elkeen van ons wil ek om vra, Here, dat U ons daar sal ontmoet. En ons loof U ook dat U elkeen van ons ontmoet waar ons is. In ons eie Christelike lewenswandel saam met U. Maar dat die beginsels waar ons vanmôre gepraat het, waar sal wees, en dat ons sal waak teen hierdie wanpersepsies. Dat ons sal waak teen hierdie valse sekerheid wat ons het. Here, dat wanneer ons ongehoorsaam is aan U, dat ons met opregte berou voor U sal kniel. Met opregte berou sal sê, Here, ons is jammer en wees ons genadig. Here, en dat daai berou gekweek word, omdat ons dankbaar is vir die genade wat ons in U ontvang het. Omdat ons dankbaar is vir Jesus se bereidwilligheid om kruis toe te gaan. Jesus se bereidwilligheid om my straf, my sonde op hom te neem. Sodat U na my kan kyk as my Vader in die hemel. En my sien as een wat bekleed is met die geregtigheid van die Here Jesus Christus. Nie geregtigheid wat ek verdien nie, maar geregtigheid wat Jesus vir my skenk. Mag ons vanmôre opnuut besef hoe afhanklik ons werklik is van U genade, wanneer het kom by ons verlossing. U het alles gedoen, en U beloof ook dat U die goeie werk wat U in ons begin het, end uit sal deurvoer, en ons nie vir 'n oomblik alleen sal laat nie. Here, U ken elkeen van ons harte wat vanmôre voor U vergader. U weet wat is die bepaalde worstelinge wat daar in ons harte is, die vrae wat in ons harte is, die twyfel, die onsekerheid. En ek wil kom bid dat U Heilige Gees vir ons daar sal kom ontmoet en vir ons daaglikse brood sal gee. Here, want die Christelike lewenswandel saam met U is so 'n kosbare verhouding. Is so 'n groot geskenk. Mag ons dit nooit as vanselfsprekend aanvaar nie. En waar ons nou saam met Werner ons geloof gaan bely, en saam met Werner ook dan nou gaan sê, en herinner word aan dit wat U in ons lewe kom doen het, wil ons met opregte harte voor U kom, en U loof en prys vir U goedheid en guns. Dankie dat U ons barmhartig is, en dankie dat U ons genadig is. Ons bid hierdie dinge nie omdat ons het verdien of ooit sal kan nie, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.